Deur die blare, deur die Deur die blomme. Blare, deur die, ja, amper sê ek iets lelik. Ja, so ons kuier. By die Gaan blomme. julle, okay, dan gee jy die hele Ek is jammer. Okay, ons kuier by blomme en ons leer van hoe om goeders buite in kaart te sit en wat om nie vir jou vrou of girlfriend te gee as jy nonsens aangeval het. Wat jy nie moet doen van die begin af nie. Disclaimer. Anna, ons twee is die rose. Nou Ja. wat sal ons nou vir Joubert noem? Hy seker maar die doring Die tussen doring. die rose. Hierdie doring se naam is Joubert van Sail en hy is by Bloem en Margo, is hy die Ek sê manager. die manager, maar die doring tussen die rose. Die doring tussen die rose. Hoe het jy hier tussen die rose beland, Joubert? So ons het my ouers het so 5 jaar terug het ons die winkel oorgekoop van Wilfried, oom Wilfried Schulte af. En daai tyd het ek so bietjie sonder werk gesit. Toe is hulle soos, "Wel, hier gaan jy nou." Dit is nou jou plek. Dis nou jou plek. So ja, ek het saam met hulle in die besigheid ingespring, want dis soos 'n familiebesigheid en begin leer en ja, nou is ons al hier. 5 jaar later, Anna. Nou het jy op die job geleer oor blomme of het jy al bietjie geweet? O, ek het niks geweet van blomme af nie. Nee, ek het alles geleer op die job. Ons bloemiste het ongelooflike baie kennis. Baie van hulle is al in die industrie vir 15, 16 jaar. So hulle was baie geduldig met ons, baie geduldig met my en ek het baie vrae gevra, so toe het ons maar ook geleer het. As jy nou moet sê in hierdie 5 jaar, wat is die ding wat jy van blomme geleer het wat jy nie geweet het? Die ding wat ek Sit dit in water. Wel, die ding wat ek geleer het van blomme is hulle is eintlik baie kieskeurig, as ek dit so kan sê. Blomme is vroue, nê? Nee. Ja, hulle Ons 'n rede dat die vergelyking bestaan soos hy doen. Ek sou sê hulle is temperamenteel baie keer, want baie keer 'n blom, as hy in 'n plek staan waar hy gelukkig is, sal hy vir 2, 3 weke kan hou, maar hy sit hom in 'n plek waar hy ongelukkig is en dan gaan hy dood in 2, 3 dae. Dink jy dis hoekom die blomme by die werk vrek? Ja, Die rose, jy sit hom in en dan maak hy verlep hy so. Ag, dit kan baie keer wees dat dit te warm is of daar te veel sonlig Jy's baie is. Ja. diplomaties, Joubert. Ja, moes 'n politikus geword het as daar so blomme is. As hierdie nie vir jou werk nie. Ek sal Okay, wat ek wil weet, jy het nou nou net voor die kamera begin rol het, het jy verduidelik oor waar jy die blomme kry. Hierdie spesifiek sê jy kom van Swakop af. Ja, so die maatskappy se naam is Evergrow. Hulle doen eintlik groente en vrugte, as ek dit reg het. Ek praat nou onder korreksie. Maar hulle groei hierdie gerberas ook of Barberton daisies. So hulle het ons gekontak en ons glo in support local soveel as wat ons kan en toe het ons hulle So mooi. Toe het ons hulle begin inkry. Ons kry so tussen 200 tot 250 'n week wat ons inbring van hulle. Soms meer, hang af hoe vinnig hulle verkoop, maar ja. O, en dis 'n proteas het julle kry hulle van die Kaap. Kaap af, van die Kaap af. Ja, en dan die was daar rose wat ook van hier af is, né? Ja, Namib rose. Ja. Sê gou vir my, Joubert, kon julle nou al in hierdie 5 jaar besluit of sien watse blomme is die gewildste? O ja, definitief. Is dit nog steeds rose? Ja, is maar altyd rose. Oh, my word. Wat is jou gunsteling? Is 'n freesia. Ek het nie nou een en dis 'n baie Geen idee hoe dit lyk. Dis so klein kort blommetjie en hy lyk amper soos, ek het nou nie eers meer snapdragons nie, maar hy't so klein, hy buig so, hy lê so vorentoe. Nou, hoekom jy is 'n freesia? Hy ruik verskriklik lekker. So normale blomme het nie eintlik 'n reuk aan hulle nie, maar hy het so 'n soeterige reuk aan hom wat ongelooflik is. En dis net so dis letterlik net so klein blommetjie. Hy's so groot. So dit is my Wat is jou gunsteling? Leo Bekkie. Vir my sal dit altyd 'n protea wees, maar dis sentimentele waarde wat daaraan gekoppel is. En joune? Ek's mal oor proteas, mal oor sonneblomme. Ek dink sonneblom is my blom. Maar enige blom, enige blom. As jy vir jou 'n ruiker moet maak. Kom ons begin met dit, Anna. Jy het moeilikheid aangejaag by die huis. Jy's 'n man wat nie luister nie. So, wat gaan jy vir my koop? Watse bos sal jy vir my maak om te sê ek is baie jammer, Henriet, ek gaan dit 10 teen 1 weer doen, maar hier is jou blomme. Wel, Henriette, as dit vir jou is, sou ek spesifiek meer fokus op sonneblomme en proteas. Want as ek Jy weet moet wat jy regtig van 'n hou, Politikus word. want as ek weet wat jy van hou, dan is dit mos nou makliker. So baie keer wat ek vir die mense sê, is as jy weet wat 'n blom sy van hou en veral as jy moeilikheid aangejaag het, dan is die beste opsie om te doen koop wat sy van hou. En as ons dit nie daai oomblik het nie, dan sal ek dit vir jou kry. Oh, okay. Sy sien, maar dis die belangrikste, is dat hulle dit kry, want ek moet vir julle sê dat as Aubrey byvoorbeeld by die huis moet kom en ek hou van proteas en hy bring vir my 'n sonneblom, dan gooi ek hom dalk met sets. Of angeliere. Dis baie mooi blomme, maar Moenie dit vir my nee, gee nie. nee, moenie vir my angeliere gee nie. Liewer 'n sonneblom. Liewer 'n sonneblom. Okay, ons gaan net so klein breekie vat en dan gaan ons vir Joubert nog tips vra oor watse blomme jy moet koop. So ons het nou 'n vinnige breek gevat en ons het nou net op 'n bietjie van 'n, ek wil sê 'n somber noot geëindig toe ons vir Joubert gevra het oor blomme as meisies vir hom kwaad is. Ek wil vir jou vra, wat was nou nog jou gunsteling deel in die laaste 5 jaar, want 5 jaar is nou al 'n lang tyd. Wat is jou gunsteling deel van werk met die blomme en met die mense? Ek dink die lek of die gunsteling dele is gewoonlik as ek soms met deliveries gaan doen. Vir ons kliënte is om as jy die blomme vir die vrou gaan aflewer om te sien hoe hulle soos, "Ag maar hoor, ek kry blomme." Daai reaksie te sien, dit is nogals iets cools, want baie keer as 'n man kom blomme koop, is hulle so bang dat die vrou gaan Nie daarvan hou hou nie, nie. maar Ai. so ek kan baie keer uit my eie ondervinding van blomme afgee en hoe hulle reageer vir hulle sê, maar luister, dis alright, sy gaan dit love, dis okay. Ek wil nou bietjie skindernuus hê. Jy hoef nou nie name te noem of amper of sulke goed nie, maar hier is seker baie stories hier. Het jy al 'n, sê nou maar, 'n man hier sien instorm en baie geheimsinnig sê, koop vir Anna, maar moenie sê dis van my nie, of Nie op regtig. 'n Valentynsdag dat hulle mense wil verras? Ons bly maar liewer uit die mense se probleme uit, as ek dit so kan sê. Nee, ag, dis veiliger so. Mens wil nie ons nie wil nie betrokke betrokke raak raak by probleme as daar sou wees nie. Indien daar sou Indien daar sou opduik nie. opduik, ja. So nee, ag, ek weet daar was al 'n paar mans wat een of twee keer ingekom en dan sal hy vir my sê, maar hy's 'n groot moeilikheid, en dan sê ons vir hom Groot die pos. groot pos en dan stap hy baie gelukkig hier uit gewoonlik. So ja, ag, ek dis nie ons meng nie regtig in nie, want dit is ons voel baie keer dit is nie ons Dis nie julle plek nie. Plek nie, ja. Baie diplomaties. Maar jy het, en dis wat ek nou wil vra, jy het nou vir ons baie diplomaties gesê wat se bosblomme jy vir Henriette sal aan mekaar sit. Maar as jy persoonlik 'n bos blomme aan mekaar kon sit van enige blomme wat jy wil vir jou meisie, wat sou jy, sonder om te dink aan wat sy wou gehad het, wat se bos sou jy aan mekaar sit? Dis my bietjie moeilik. Ek hou van bietjie gemengde bosse en soms Dit hang af van die blom. So ek het byvoorbeeld, ek sal seker baie keer as dit my meisie was, sal ek mos nou of course maar oeps, Oh, waar 'n gaan rooi daai ene? roos. Dis altyd 'n 'n rooi rooi roos. rosie insit of twee, maar ook bietjie met gemengde blomme sodat dit nie net Kleurvol, dat dit nee. kleurvol is en iets is wat bietjie meer ek wil amper sê gaan hou. Nie dat rose nie hou nie, dis net ek voel rose is baie keer bietjie duur, so ek hou van groot bosse en dan wat ek uit kan kry. Ons het nou net ook so tussendeur gesels oor plastiekblomme. Kyk, ek het nou getrek uit Suiderhof, maar Suiderhof is plastiekblomme baie groot. Is dit iets wat gewild is? Jy het nou net verwys na hierdie goed ook wat ook plastiek is, maar mense kan dit gebruik, nê? Nee. Ja, maar Daar's 'n plek ja, vir dit. Daar's 'n plek, maar meeste mense verkies maar nog steeds Die vars blomme. Die vars blomme. Jy kry baie mooi kunsblomme en ons sal baie keer veral vir troues van die somer wanneer dit so warm is. Veral wanneer mense soos rose en goeters wil hê, stel ons voor dat ons na die kunsblomme roete gaan. Want die blomme gaan nie dood nie, jou blomme dit gaan mooi lyk en dis makliker om te beheer en te vervoer. Want baie keer hierdie blomme is 'n delikate ding, so dit kry soms seer as jy dit vervoer. So as jy nou Ankawini toe ry byvoorbeeld, dis ver, dis in 'n kar. Ons het al partykeer blomme gevat, dan kom ons daar en dan van die goeders dood gegaan op die roete, op die pad. So dan dis waar kunsblomme baie keer Dit het 'n plek, Dit het 'n plek het. Maar even in jou huis, jy kry baie goeie kwaliteit en jy kry En dis baie ook duur, swaar. nee, jy het gepraat nou net hier is iewers 'n O ja. ruiker wat verskriklik duur is. Maar soos wat ons nou gesels het, as jy in ag neem wat as jy nou vars blomme, as jy nou maar het te werk elke dag, nie elke dag, Een keer 'n elke week. week, ja, dan is dit actually nie so duur nie. Nee, nie altyd nie. En die groot ding is as dit 'n hoë kwaliteit kunsblom is, lyk dit so baie na soos die regte ding. So ek sê altyd dis 'n investment. Ja, want ek wou nou vir jou vra, dis seker nie net enige Jan Rapp op die straat se kunsblom wat julle hier aanhou nie. O, Dit nee, moet seker 'n nee. Spesiale soort en 'n spesiale Dit materiaal. Moet ten minste goed lyk. Jy wil nie hierdie ek gaan nou so 'n bietjie vir Chinatown onder die bus gooi. Want hulle, daar's van die winkels wat Dis ongelooflike wat in my Suiderhof huis is, Joubert, maar Nou daar's anyway. baie mooies, maar daar's van hulle wat jy kan sien is Ja, bietjie. nee, ek hoor jou. Nee, definitief. Okay. Ja, ons gaan nou gaan leer hoe om regte blomme te rangskik, nie kunsblomme nie. Nie net bosse nie, maar ook daai wat so mooi plat is met lyne. Goed, dankie Joubert, is lekker. Ek hoop as ons oor 5 jaar kom, is jy nog steeds hier. Moontlik, ja. Ons is nou hier by Bloem en Margo. Ons gaan blomme rangskik. Ek is baie Jippie. opgewonde. Jippie. Nadia Hogopes gaan vir ons verduidelik hoe hulle hierdie fantastiese mooi rangskikkings van hulle maak en ek moet vir jou sê, ek weet niks. So ek kan nie wag om te leer nie. Nadia, kom ek vra gou. Het jy hierdie, hoe stel ek dit nou? Was daar 'n opdrag? So is dit vir wat is hierdie ruikers? Dis vir 'n troue wat ons op die centerpiece gebruik, op die tafels waar die gaste om die tafel sit en dan is dit soos 'n main concept, ja. Ja. So het sy gesê, Nadia, hierso's proteas, jy moet dit mooi maak, of hoe werk Haar dit? gunsteling kleur was nou die musky pink met die dusty pink en sy het nou die proteas gesien wat ons in seisoen gekry het en sy was nou uit asem met om te sê is dis wat sy het Dis wat sy likes. soek, ja. En toe sê sy ons moet proteas gebruik met bietjie rose en bietjie van die lelies met die kleurskema. En dis nou hoe ons met die protea En in die sy middel wil dit so centerpiece. rangskik hê. Yes, sy wil nou 'n ronde posie hê vir die tafels. Kry julle baie soos ek wil amper sê Pinterest foto's wat mense vir julle kom sê julle moet dit vir ons so maak of kry julle bietjie creative freedom rondom die goed? Sommige kliënte kom wys vir ons op van Pinterest af wat hulle wil hê. En of soms van hulle sê gebruik hulle sy eie inisiatief. O, oh, lekker. Ek hou van daai ene. Ja, wat is jou gunsteling om Om my eie inisiatief te Ek kan gebruik, om dink. bietjie wild out of the box te dink. Soms as ek bietjie dal raak, dan gebruik ek ook Pinterest, maar meerdere van Pinterest se goed is bietjie plastiek. Maar dis net om net 'n idee te kry van die ikebanas en so voorts wat ek van Pinterest ook soms hou. Jy het nou gepraat van ikebanas. Nou my ma was 'n groot VLV tannie. En ikebana is mos is mos die Japanese manier met die Takke en die en so, goeder. Yes. Ja. Verduidelik jy gou vir ons mooi, wat is ikebana? Ikebana gebruik jy meer ter net van die tyd van baie groen en net jy gebruik net iets wat hoe kan ek sê, so artistic uitveling uitkom. En dan gebruik jy nie baie van die oase nie en daar's 'n sekere ronde dingetjie met so punte wat jy nou Yes, wat jy dit indruk. Yes, wat jy nou 'n gerbera kan vat en hom insteek en as dit klaar is, dan lyk dit soos 'n asemrowend vir jou. Oh, ja, ek hou van dit. Ons het baie met Joubert gesels oor wat sy gunsteling blomme en sy gunsteling rangskikkings is. Maar as jy nou al jou gunsteling blomme in 'n rangskikking kon sit, hoe sou dit lyk? Wat se blomme sou daar wees? Ek hou van veldblomme, so sonneblomme in die curly Dis willow. my girl. Curly willow en sonneblomme is nou my gunsteling blomme wat ek sou gebruik het. Okay. Hoe lank is jy 'n blommemeisie nog altyd? Of hoe het jy hier beland nou? Ek het al by vorige blommeplekke gewerk, like pas 10 jaar gelede, maar hulle het toegemaak volgens omstandighede. En ek het hier begin so 3 jaar terug. So ek het soos nuwe ervarings en nuwe idees wat jy kry. En sover geniet ek dit sover. Is baie Wat is die lekker. lekkerste van blomme doen? Is dit daai skep van iets? Yes. Of is van niks Hoe kan maak ek jy sê, iets mooi? dis lewe. Ja. En dis waar ek hierdie God se hand sien. En die mooiheid, die natuurlikheid van alles en wat jy kan van vir jouself insit om as ek hierdie blom gebruik, wat is vir blom is ek natuurlik in God se hande. Is waarvan ek van blomme Oh, hou. wow, dis baie mooi. Just like Hierdie is definitief 'n kunsvorm, sou ek sê. Dit is regtig een van die mooiste kunsvorms. Is daar 'n formele opleiding waardeur jy moet gaan om bloemis te word of is dit baie leer on the spot en praktiese leerwerk? Sommige mense gaan van soms ek het van die ou bloemiste, hulle het vir my geleer hoe om blom te rangskik, hoe om sekere blomme bymekaar te sit. En dis hoe ek nou van hulle af die ervaring gekry het van hoe om 'n bloemis te wees. Is daar blomme wat mens nie bymekaar kan sit nie? Daar's soos 'n protea kan jy nie met 'n roos sit hè, van die rose vinniger verlap en die protea sal nou langer hou. Oh, dit maak Sy sin, Anna. steel die Meer, hy is protea se meer energie. sterker en die ding is, protea kan jy nog vir 'n lang periode tyd gebruik en dan as hy droog raak, dan is dit steeds in dieselfde vorm. En wat is twee blomme wat mens nooit sal dink mooi by mekaar pas nie, maar wat eintlik baie mooi by mekaar kom? Baie mense sê angelier is 'n begrafnisblom. Ons het nou net oor die Ons is angeliere daai geskit. Maar as jy nou angeliere, chrysante en daisies bymekaar sit, dan Dit kry sal jy werk. daai feminine side van 'n blom se natuurlikheid, die mooiheid van dit. Kan ons nou vir jou angeliere koop as ons dit Ja, in dit so sal werk. rangskikking As ons dit bymekaar sit. Yes. Jesus, maar kyk hoe mooi is. Ek weet nie of Ingrid tot daar kan sien nie. Kyk nou hoe mooi lyk daai. Is dit hoe dit gaan lyk as dit klaar is? So, Yes, hy is nou die bruidsruiker O, dis die Sure. bruid. met hierdie. Wow. So dit volg alles 'n tema. Yes. 'n Tema. Alles het die maskie pinks en wat is jou gunsteling event om voor blomme te rangskik? Sal jy sê meer troues, proposals, man wat sy vrou kwaad gemaak het? Wat is jou gunsteling ding om voor? Vir my, ek geniet meeste die maans van hulle vrouens. Want as hulle hier inkom, hardloop sê hulle ek is in 'n probleem en ek hou daarvan om meeste van die tyd met manne te werk, want hulle soek meer 'n vrou se inisiatief om te sê as ek het stront gemaak, kan jy tog vir my help? Maak 'n groot bos. Maak hom groot. As jy sê ek wil so tussen 400 en 300 spandeer, dan sê ek maak 'n klare bos mooi gemaak en sê ek nee, dit kos op 500. Dan sê ek, Dan is jy hart swaar, maar dis die minste wat jy kan doen. Soveel nonsens al. My nonsens. En as hy klaar is, dan vra hy wat moet ek doen, of dan vra ek ook soms met die geselskap wat was die oorsaak, en dan sê hy vir my nee, ek het dit so, ek gaan nie in details nie. Dan sê ek van 'n vrou se perspektief af, maak so, gaan gee vir haar 'n trekkie, soen vir haar op die wandjie, sê ek jy is lief vir haar, as sy kwaad is, loop maar liewer weg en hou vir haar gerus. Sien jy, so Joubert was diplomaties geweest. Daar Baie is stories diplomaties. wat hier Vra rondloop. altyd die vrou. Het staan weg van die messelaai. Het jy 'n rangskikking wat jy al gemaak het wat vir jou uitstaan, wat jy sal sê vir altyd jou gunsteling rangskikking sal bly? Ek het al 'n paar gemaak, want ek onthou nie watter een presies nie. Ek het nou 'n baie spesiale geleentheid wat opkom en ek wil graag vir my mamma 'n bossie blomme rangskik. So Nadia gaan nou vir my wys hoe ons die blomme gaan kies en hoe ons dit alles bymekaar gaan sit dat ek vir my ma die perfekte bossie blomme kan maak. Okay. Dit sê jou gunsteling kleur wat sy van likes, wat 'n kombinasie van ons kan dit gebruik, of is sy allergies vir enige iets wat dat ek nou nie van soms lilies is 'n gunstig tyd om daai pollen te hê om vir allergies vir sinus en so voort. So sy is nie allergies vir enigiets nie en haar gunsteling kleur is rooi, maar ek en sy is baie dieselfde in die sin van ons hou net van mooi dinge. So enigiets wat ons mooi kan maak, sal sy van hou. Alright. So ek sal 'n bietjie van die groenigheid gebruik, soos die eucalyptus. En dan sal ons bietjie van die lelies, nie te veel nie, en dan 'n bietjie rose en chrysante. En dan sal ons net 'n mengelmoes van die blomme maak. Is dit reg? Ja. Okay. Hoe kies jy watse kleur, want hier's van geel tot rooi tot oranje tot hier is 'n baie mooi kleur. Ek weet nie eers wat om dit, ek wil sê peach. Ja, so ek noem hom coral peach. Hoe besluit jy watse kleure van hierdie pas die beste by mekaar? Of kyk jy dit Volgens sy hou van rooi, so om net rooi te maak sal 'n bietjie boring wees. So 'n bietjie iets wat helder is, soos die gele sal nou 'n bietjie daai pop gee om die rooi op te laat bring, en die geel sal mos hy pop gee om die ander blomme kombinasie te gee. Die korrel wat ek inbring is, dit gaan mooi met die maroon en ook met die rooi. Okay, so hy as trek by twee in. Yes, hy trek by twee in. So as dit klaar is, sal ons nou daai mooi oomf kry in die bos. Ja, hy sal. I can buy myself flowers. Ons is nou hier by die blomme. Ek is baie happy met hoe hierdie rangskikking Baie, my uitgedraai het. sonneblomme, kyk hoe mooi is dit. Kyk hoe draai hulle na mekaar toe. Henriette, het jy geweet jy's my sonneblom? Maar ek gaan nou vir Henriette kans gee om te gaan huil van die kamera af. Ons sien julle volgende keer. Bye.